Willie, by die Silverskermfees het Van sy trein omtrent al die toekennings gewen en jy het ook die groot toekenning gewen. Baie geluk. Kom ons praat bietjie oor opstel. Jy het in Klaarstroom daar in die Groot Karoo geskiet. En daar het 'n pragtige storie gebeur eendag toe jy 'n toneel doen oor 'n parafienstoofie, Primus. Vertel vir ons wat het van die mense wat toegekyk het gesê, wat het gebeur die dag? Oor die hemel, die boervrou. Ja. Nee, ek sit daar en ek doen hierdie toneel en julle sal sien, dit is 'n toneel wat hy nogals baie huil en ek sit vol bloed en what have you. En ek kyk so op en ek sien Tia, die boervrou, op wie se plaas ons skiets, staan daar met trane in haar oë. En ek stap toe na toe en ek hoor sy sê van man, geef die man een skaap. En toe gee hulle vir my een skaap. Dit het daar so diep geraak, sy wou iets teruggee en dit was wat so wonderlik is. Jy weet, I hit this thing in the target, jy weet. Want as jy een boervrou kan laat huil, dan gaan het werk. Ja, en daar is iets van die eerlijkheid van die Karoo vir my, ook in die karakter van Van, is dit nie so nie? En, maar ek dink ook die Karoo speel een geweldige groot rol, hy is die ander acteur. Word een karakter, nee. Ja. Absoluut, hy word een karakter. Hy neem nie oor nie, maar hy word definitief een karakter. En dit is ook ek graag vir mense wil sê, hoor, jy is al een fliek is wat jy hierdie jaar wil gaan kyk. Gaan kyk Van. Ja. Want dit is een ikoniese drama, wat al 30 jaar homself bewys het op die verhoog. Omskep in een draaiboek dier een meester, geskiet dier een meester, met acteurs wat in het gespeel het, wat allemaal hulle beste werk gegee het, ja. Met Kobus Rousseau, Marius Weyers, Dion Lotz, AJ van der Merwe, Anel Alexander, allemaal, dit is die aasman. En hulle allemaal het so goed gespeel. Je weet, ek net moet jy ook sê van, hy, Kobus Rousseau, je weet, hy is allemaal goeie acteur, je weet, nou, hy is ook een bliksem, want hy speel so goed. Dan staan ek en kyk vir hom, dan word ek so meegevoer deur sy performance, dat ek vergeet om te speel. Want hy het werklik so. Ja, hy doen het so goed, ek staan daar en sê, hi, shame, jy weet ek wil huil vir die man. En dan denk ek, oh shit, wacht, ek moet ek, ek is van. Nee, kyk, die ouens weet hoe om het te speel, hoor, maar ja. Ek moet vir jou sê, dis bitter beselde dat jy op een produksie werk, waar jy voel, hier gebeur iets speciaal. En julle dit ons het aangevoel, want jy weet die aand toe ons moes skiet en het moes reen toe reen het. As die wind moet hy waai, dan sit die kamera op die windpomp, sê hulle, oe, ons wens het waai, dan begin die windpomp te draai. Alles het net so goed gewerk. Maar ek dink Koos Roets het gesê, het lang gewag om die rolprent te maak. Ja. En toe die tyd reg is, toe speel sommer die elemente ook. Ook saam, maar hy het een jaar lang in die Karoo rondgeloop en al die skote uitgesoek. En ek moet vir jou ding sê, ons allemaal dankie sê vir Helena Spring. Ja. Wat die vernuf gehad het om die geld in mekaar te sit om hierdie ikoniese fliek te maak. Want dit is regtig, jy weet, jy het so drijfkracht achter die hele ding nodig. En sy, ja. Daai maar vrou, skrik maar van haar, want sy kan het ding doen. Want sy het alles by mekaar gesit, so dat ons hierdie wonderlike fliek kan maak. En dit is regtig, ek dink dit gaan een ikoniese fliek wees, want dit is een story wat so graag een fliek moes word. Ja. En Koos het ook self gesê. Dit is een stuk letterkunde en is Afrikaner. Dit is letterkunde. Ja. En, maar dit is so goeie story. En jy weet, ou Van leer vir ons so goeie les oor die regte waarde van aardse dinge. Daar gaan jy. Want ek sê altyd, as jy uit die fliek uitloop en jy is bietjie anders as wat jy ingeloop het, en ek kan jou waarborg, allemaal wat die Van gaan kyk, gaan uitkom en bietjie anders na die wêreld kyk as voor hulle ingeloop het. Dis hoekom hulle moet dit gaan sien. Wil jy, dis die mooiste noot om op te eindig. Ons kan nie wag om jou te sien nie. Ek het baie mooie dinge gehoor en ons het nou al een stukkie mooi gesien. Baie dankie vir die kuier hier op die Groenbak. Dankie dat jy hulle my uitgenooi het.